Wees elke tyd en dit op Moedersdag so lekker om jou te bedien hier uit my sitkamer uit 'n mamasbury. Vir elke moeder wil ek sê, mag dit vir jou 'n geseënde dag wees. Mag vandag die begin van nuwe seëninge op jou lewe wees. Mag dit 'n dag wees waarop jy besef die waarde wat jy het vir jou kinders en vir hulle wat rondom jou is. Ek wil vir elke moeder van ons gemeente sê, I love you. Ek is regtig waar lief vir elke moeder in ons gemeente. Almal van julle is vir my baie, baie kosbaar en waardevol. Ek gaan u ook bedien op raakpunte van moeder wees vandag. Dis mos daarom Moedersdag. Maar eers, voor ons begin, wil ek u vra om 'n liedjie of twee saam met my te sing, saam met my gesin te sing. Kom ons maak die naam van die Here groot. As jy kan, hef jou hande op. Dis die een ding wat ek die meeste mis van kerk, is om saam met ons gemeente hande op in die lig op te gooi en God te loof en te prys. Nou ja, as dit vir jou moontlik is, dan bid God saam met my, steek jou hande in die lig, vergeet van die stemme hoe akkuraat ons sing of nie, en aanbid God net saam met ons. Kom ons sing lekker saam. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, think I've lost my way, still you're here right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end, to the end. Thy word is a lamp to my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, think I've lost my way, still you're here beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end, to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my pad. My pad.
kompeteer of vergelyk met ons Here Jesus Christus nie. Absoluut niks. En ek gaan met jou vandag praat oor 'n baie interessante titel gedagte. Ek het hier 'n potjie heuning soos jy kan sien en ek wil met jou praat ook oor hierdie glas melk. 'n Glas melk, soos ek praat met jou vandag oor melk en heuning. Melk en heuning uit die woord uit. En dit gaan vir jou baie ingrypend wees, gaan vir jou lekker wees en insiggewend en geestelik gaan jy baie groei, melk en heuning. En dan het ek natuurlik hier 'n Bybel wat my pa en ma vir my gegee het toe ek nog op skool was en hy hoort ook hierso op hierdie tafeltjie vanmôre. Maar voor ek jou gaan bedien, druk vir my daai share button. Baie mense die begeerte om vir die Here te werk en om te dink jy die vermoë om dit te kan doen sonder om 'n woord te sê. Jy kan vandag evangeliseer deur net die share button te druk, want dit gaan maak dat meer mense die woord hoor en dit is dalk net hierdie woord wat gaan help om hulle verder te skuif. Hulle te help om die tipping point te bereik sodat hulle in die heerlikheid van die Here in 'n groter mate kan inbeweeg. Ek is opgewonde om met jou te praat. Ek is regtig waar opgewonde, maar ek wil jou vra om jou Bybel te vat en saam met my te blaai in die woord van die Here na die boek Samuel, 1 Samuel. As jy hom daar by jou het, lees saam met my daar in 1 Samuel en dan lees ons vanaf vers 25 van hoofstuk 14. Hoofstuk 14 vers 25, 1 Samuel. As jy daar is, dan sê ek altyd in die kerk, sê hardop amen, en dan dreun die amen, soos wat mense sê, ons is daar, ek kan nie wag gemeente om julle weer te sien nie, ek kan nie wag vir die saamkuiers voor en na die diens nie, ek kan nie wag om elke keer so 'n hart te gee nie, ek verlang, maar nou ja, dit sal ook weer verby gaan, en weet jy wat, die mense sê, niks sal ooit weer dieselfde wees nie, ek stem saam, niks sal ooit weer dieselfde wees nie, maar dit gaan beter wees. With Christ in the vessel, we can smile at the storm. Ek is baie opgewonde, want God is goed en klaar. As jy 'n bietjie opgewonde is, tik 'n bietjie daarin, halleluja, tik in prys die Here, of daai hande wat so waai, God bless you. Nou kom ons lees saam, as jy klaar daai share button gedruk het, 1 Samuel 14, 25, Die Bybel sê dit as 'n oorlog en terwyl hulle oorlog voer, toe kom hulle in 'n bos. Nou sê vers 25 en al die mense het in 'n bos gekom en daar was heuning. As ek kom ek die heuning hier het, dis eie produksie hoor. Eie produksie van ons eie byekaste. Daar was heuning in die veld. Toe die manskappe in die bos kom, was daar oorvloed van heuning, maar niemand het met sy hand aan sy mond geraak nie, omdat die manskappe bevrees was vir 'n eet, want sou hulle net voor hulle in die bos gekom het, het sou hulle gesê, niemand mag sy hand aan kos sit nie, niemand mag sy mond aan kos sit nie, want hy wil hierdie oorlog wen en klaar maak, hy het nie nou tyd vir eet nie, en nou is die manne bang. Dit was eintlik so erg, dat die man wat sy hand aan kos sit, moet doodgemaak word, so kwaai was Saul. En nou veg die manne, kom ek lees weer hierdie vers, en al die mense het in die bos gekom. En daar was heuning op die veld. Toe die manskappe in die bos kom, was daar oorvloed van heuning. Maar niemand het met sy hand aan sy mond geraak, omdat die manskappe bevrees was vir die eet van Saul. Maar Jonathan het nie gehoor toe sy pa die manskappe besweer het nie, en gesê het, julle mag nie eet nie, hy het dit nie gehoor nie. En hy het die punt van sy staf wat in sy hand was uitgesteek en dit in die heuningkoek ingedruk. Hy het dit in die heuningkoek gedoop en sy hand aan sy mond gebring en waar is daai heuninglepeltjie dat ek so 'n bietjie proe aan hierdie heuning. Ek hoop ek maak julle jaloers. Hy het gesê, my oë raak nou helder, sê hierdie versie. Hy het sy hand aan sy mond gebring en sy oë het helder geword. Toe die manskappe hom sien, want hy het nie geweet dat hy die sware diere eet wat op hom was nie. Toe die manskappe hom sien, spreek hulle aan jou pa, die manskappe met die diere eet, besweer vervloek is die man wat vandag iets eet. Daarom is die volk afgemaak. Nou laat ek net 'n lepeltjie hier kry. Ek het 'n lepeltjie hier kry. Miskien kan jy sien hoe raak my oë helder as ek aan hierdie heuning proe. Lekker.
Lekker. Lekker bly daarom maar lekker. En sy oë het helder geword en die manskap is jou pa die volk met die dier eet besweer. Jonathan sê, my pa stort die land in die ongeluk. Kyk toch hoe helder is my oë nou. Misschien kan jylle ook sien. Dis kom, jy kan maar sien ek die bril op so dat jy kan sien. Kyk toch hoe helder is my oë nou. Omdat ek hier die bietjie jinning geproe het. Hoeveel te meer as die manskappe vandag fruit kon eet van die buit van hulle vijande wat hulle vind. Maar nou is die slachting onder die vijand nie so groot nie. Nou hoekom jinning en melk vanmorgen, wat beteken dit? Kom ek vat dit jou hand en bid ek saam met jou Vader, dankie dat jy hierdie woord vanmorgen oopbreek in ons harte en dat het groot seën op hierdie moedersdag sal wegdra. En dat elke moeder en vader geseën sal word hierdeur, en elke jong mens, en elke kind, en elke wat het hoor, melk en jinning. Nou waarvoor staan jinning in die Bybel? Jinning staan in die woord van God, dis 'n type van Godse beloftes. Dis hoekom ek nou hierdie Bybel ook hierso neergesit het, wat my pa en ma vir my gee, toe ek nog op skool was, het hulle hierdie Bybel vir my gee, ek het hom nou al laat herbind, en weer laat jyl maak, en dis hoekom ek hom hier gesit het, want jinning staan vir die beloftes van God. En as jy Godse beloftes beginne inneem, dan sal jou oë helder word. Want kom ek vertel jou iets wat staan daar in Exodus. Exodus het 'n interessante versie oor melk en oor jinning. Exodus hoofstuk 3 vers 14 sê die volgende. Hy sê daarso, daarom het ek besluit, is God wat praat, ek wil julle uit die ellende van Egypte laat optrek. Het jy geweet, God wil elke mens uit sy Egypte, uit sy verlede laat optrek. God wil jou uit jou omstandighede laat optrek. God wil jou laat optrek na die land van die Kanaaniete en die Hittite, die Amorite, die Ferisite, die Hewite en die Jebusite. Wow, wat sy woorde is hierdie nie als die Abelakkoord is die Miskiete. Jebusite en Jebusite en Hittite. Maar ja, want ek wil jou nou daar die land laat oortrek na een land wat oorloop van melk en jinning. Godse gedagtes is om ons te laat oortrek na land van melk en van jinning. Na land van melk en van jinning. Maar daar is 'n probleem by die land van melk en van jinning. Die woord van die Here sê, dis 'n land waar daar ook Filistyne is. En dis 'n land waar daar reuse is. Ek wil vir jou sê, in jou land van Kanaan, in jou oorwinning, wat net oor die bult is daar ook uitdagings. Daar is ook uitdagings, soos wat daar vir Jonathan hulle was. Hulle het die hele soldate weermag gehad om te oorwin. Die weermag was groter as hulle. Maar weet jy wat, God sit ook in jou land vir jou een bietjie jinning neer. Jinning om jou oë helder te maak, sodat jy jou reuse kan verslaan. Sê bietjie amen. Jinning om jou oë helder te maak om jou reuse te verslaan. Wat is in Kanaansland? Daar is reuse, maar daar is ook melk en jinning. Daarom gee God ons die woord, sodat jy in jou toekoms jou reuse kan verslaan. Dis waarvoor jinning staan, die beloftes van God. Melk, dit staan vir die woord van God, en jinning staan vir die beloftes van God. Dis kom God vir ons die woord gee. Nou, liewe moedertjie, wat na my luister, die beste geskenk wat jy vir jou kind kan gee, is die woord van die Here. Dis die beste geskenk, en miskien sê jy, my kinders is al uit die huis uit, hulle is nou mooi groot, wel, jy kan nooit opbou om die woord van God in hulle lewe te saai nie. Dis die beste grootste geskenk wat enige ma vir sy kind kan gee, want dit sal haar die kind sy oë helder maak. Dit sal haar die kind insig gee. Dit sal maak dat haar die kind in slachting maak onder die vijande, met ander woorde onder die duivel en sy trawante. Daar die kind sal oorwinnings behaal teen die aanslagte van die vijand. Jy sien, baie keer wil ons vir kinders baie goed gee. Ons wil hierdie gee, daar die gee, doe die gee, maar die belangrikste mag ons nie nalaat nie, liewe moedertjie, en ook elke vader wat na my luister, is om vir hulle die woord van die Here te gee, want dit sal bepaal hoe groot hulle oorwinnings is. Misschien is jy oud en afgeleef, dan wil ek vir jou sê, gebruik elke geleentheid om vir jou kinders die woord te gee. Het jy al vir hulle een Bybel gegee?
Het jy al vir hulle die woord 'n bietjie oopgebreek? Maar jy kan nie, jy kan wag op God en hy sal vir jou 'n skrif gee. Nou, Psalm 119 vers 103 sê dit so. Psalm 119 vers 103. As jy jou Bybel het, weer eens, jy is so welkom om saam te blaai. Kom ons kyk gou wat daar sê staan in Psalm 119 vers 103. Hy sê, hoe soet is u beloftes vir my verhemelde? Meer as heuning vir my mond. Hierdie beloftes is beter as heuning vir my mond, sê die psalmdigter. Hy sê, uit die bevele kry ek verstand. En ek wil elkeen wat na hierdie woord luister aanmoedig. Maak tyd om God se beloftes te lees. Dit sal jou geestelik verstand gee, maar dit sal jou ook verstand gee op jou alledaagse lewe, hoe om konflikte hanteer, hoe om mense te hanteer, hoe om jou vrou of man en kinders te hanteer. Dit sal jou selfs help om besigheid te hanteer. Die woord van die Here, ek lees dit weer, hoe soet is u beloftes vir my verhemelde, meer as heuning vir my mond, meer as heuning vir my mond. Uit u bevele kry ek verstand. Is daar iemand wat sê, ek is nie so slim nie? Wel, as jy hierdie bevele begin lees, dan maak God verstand in jou binneste wakker, en jy sal 'n verstandige man en vrou wees. Liewe papa, liewe mama, daar's niks wat jy vir jou kinders beter en meer kan gee as die woord van die lewende God nie. Baie ouers voel, wow, ek het dalk nie so sukses gemaak nie. Ek kon soveel meer vir my kinders gedoen het. Dis nog nie te laat nie. Never too late. Dis nog nie te laat nie. Terwyl jy asem op hierdie aarde het, kan jy vir hulle woord deel. Nou, daar is ook 'n ander vers wat vir my baie insiggewend is. Daar in Spreuke hoofstuk 27. En ek het dit net gisteraand sommer hier in my gesin gelees, Spreuke 27, en ek wil dit ook graag vir jou lees, terwyl ek hier so langs die Bybel staan wat my ma en pa vir my gegee het as 'n hoërskoolleerling. Wonder hoe oud was ek? Was so knap net in die hoërskool. Spreuke 27:7 sê, 'n versadigde siel vertrap die heuningstroop. En wat beteken 'n versadigde siel? 'n Mens wat om met baie dinge versadig in hierdie lewe, dan vertrap jy die heuningstroop. 'N Mens wat hom so versadig met hierdie genietinge van die lewe, die sensuele genietinge van die lewe, het nie tyd vir heuningstroop nie. En terwyl ons in 'n tyd van afsondering is oor die wêreld, is daar skielik meer tyd vir heuningstroop. Wow! Terwyl ons in afsondering is, bid mense meer. Hulle sê Bybelverkope het rekordhoogtes bereik. Daar word nuwe rekords, baie meer Bybels word verkoop in hierdie tyd van afsondering. Waarom? Die genietinge van die wêreld is minder. Nou sê die Bybel hierso, 'n versadigde siel, 'n mens wat deur baie sensuele genietinge versadig word, vertrap heuningstroop. Vriend, daarom wil ek jou aanmoedig, wanneer jy jouself versadig, maak eers seker of jy tyd gespandeer het met die woord van God en gebed. En dan sal jy agterkom, dit sal vir jou kosbaarder word. Ek het myself al baie die vraag afgevra, hoe kan ek my appetit vir die woord vergroot? Want jy sien, as jy jou baie besig hou met die genietinge van hierdie wêreld, dan raak jou appetit vir die woord van God minder. Dan raak dit net so 'n bietjie minder, dat jy die tyd daarvoor, dan vertrap jy later die Bybel, die woord, want jy's net besig om die wêreldsinge te geniet. Hy sê, versadigde siel vertrap die heuningstroop, maar vir 'n hongerige siel is alles wat bitter is soet. Met ander woorde, as daar iets by die kerk gebeur of iewers wat 'n aanmaning is of 'n vermaning, tot dit van daai persoon, want hy's honger vir die woord. Hy's honger. As jy hom aanspreek uit die woordheid, wat veronderstel is om 'n bietjie medisyne te wees, tot dit is soet vir hom. Alles wat bitter is, is vir 'n honger mens. Ek sê, Here, ek wil appetit hê vir die woord. Van wat ek praat met jou oor wat jy vir jou kind kan gee, en elke ma gee natuurlik vir haar kind melk by geboorte, né? Nee. Oh, melk by geboorte en heuning is ook baie gesond vir ons as God se geestelike kinders. En nou sê hy hierso in Spreuke 24, het ek nog 'n versie hier gemerk, Spreuke 24 vers 13. Ek wil hom ook net vir u lees. Hy praat ook oor heuning. Ek dink dis die eerste keer wat ek oor heuning preek in my lewe. Spreuke 24 vers 13 sê so. Hy sê, eet heuning my seun, want dit is goed.
en heuningstroop is soet teen jou verhemelte. Erken dat die wysheid so is. Met ander woorde, as jy wysheid begin vind, as jy hierdie woord begin eet, dan sal dit soet wees vir jou verhemelte. Dit sal 'n soetigheid in jou binneste losmaak. Dit sal 'n heerlikheid in jou binnekant begin loslaat. As jy dit vind, as jy hierdie wysheid vind, dan is daar 'n toekoms. Jou hoop sal nie verydel word nie. Ek wil vir elke jong mens sê wat 'n toekoms soek. En al is jy al in jou jare gevorder, as jy 'n toekoms soek, begin heuning eet. Eet heuning. Eet heuning. Want dan is daar vir jou 'n toekoms en jou hoop sal nie verydel word nie. Wow, ek wil net vir my gesin sê, ons hoop sal nie verydel word nie. Ons het 'n hoopvolle toekoms. Ons het 'n hoopvolle toekoms. En elkeen wat hierna luister, eet heuning my kind en jou hoop sal nie verydel word nie. Elke moeder wat hierna luister, dankie dat jy woord in jou kinders belê het. Dankie dat jy vir hulle die evangelie gegee het. Dankie dat jy vir hulle bid. Maar meer is alles moet nie ophou om vir hulle woord voor te hou nie. Jy kan nie dwing eet nie, maar jy kan vir hulle die woord gee. Jy kan dit vir hulle voorhou. Nou het ek nog hier 'n gedagte, die rede waarom baie mense in ons tyd afgemat is, waarom die slagting onder die vyand nie so groot is nie, is omdat mense te min heuning eet. Nee, hierdie heuning nie, ek praat nie van hierdie heuning nie, dis maar net 'n voorbeeld. Dis omdat hulle te min van hierdie heuning eet. Daar was nooit seker, of daar was weinig in die geskiedenis, in elk geval in my lewe, was daar nooit so 'n goeie tyd, soos nou, vir die mensdom om heuning te eet nie. Ek wil net vir my pa ma sê, wat hierdie Bybel vir my gegee het, maar hy het eers so 'n zippie omgehaad, voor ek om reg laat diens het weer laat reg maak het, en weer laat bind het. Ek wil net vir hulle sê, pa ma, hierdie Bybel staan nog steeds op my lesenaar hoor. Hy is kosbaar, baie dankie. Nou, die rede waarom baie mense en kerkmense ook so afgemat is, en waarom die slagting onder die vyand so klein is, is omdat mense te min heuning eet. En ek wil jou aanmoedig, gebruik hierdie afsonderingstyd om heuning te eet. Gebruik dit om heuning te eet. Hulle sê regte heuning het geweldig baie, of het verskriklik baie gesondheidsvoordele. Party gebruik het vir sinus, ander gebruik het vir, ag sommer baie goed, so dat probleme met die baars is, het so baie goed, as ek het nou gaan lees daarvoor, want dis nou nie my belangstelling soos hier nie, maar daar is so baie goed daarvoor het help, maar die Bybel sê, beoefen jou in die godsaligheid. Dis nuttig vir hierdie lewe en die toekomstige. Daar is geen heuning wat so goed is soos hierdie heuning nie. En ek wil jou aanmoedig, begin die Bybel te lees, skryf jou 'n program, begin by 'n punt, skryf jou boeke wat jou help om dit daar te verklaar, of lees van die boeke wat vir jou makliker verstaanbaar is, en voor jy jou kom kry, sal dit vir jou 'n pragtige geheel beeld vorm. Ek lees daar in Openbaring hoofstuk 10 vers 9 en 11, 'n baie interessante incident, in Openbaring 10, toe het Johannes op die eiland Patmos 'n engel gesien, en die engel, wat ons reken die Heer Jesus Christus self kan wees, het vir Johannes 'n boek gegee. En Johannes moes hierdie boek eet. Moet ons nie ook hierdie boek eet nie? En toe Johannes hierdie boek geëet het, die boekrol in Openbaring 10 vers 9 en 11, toe Johannes daar die boekrol eet, toe begin hy te profeteer. As jy Godse woord wil begin spreek, as jy sê, ek is skaam, ek kan nie praat nie, maar ek sal ook graag so wou gepraat het, of as jy sê, wauw, ek het soveel respect vir mense wat so die woorde kan praat, wel, eet die boekrol. En die Bybel sê, die boekrol was soet soos heuning in sy mond, maar het was bitter in sy maag. Partykeer is daar dinge in hierdie boekrol, alles het soet soos heuning in jou mond, is daar bitter dinge wat jy soms vir mense moet sê ook. Daar is vermanings, daar is terechtwysings. Maar weet jy wat, eet heuning, jy sal 'n mondstuk van God word. Hou op om al hierdie goed wat nou so die rondte doen, op al die sosiale blaaie en media, goeders, internet. Lees 'n bietjie minder daarvan, die meeste van dit is fake news en dan versprei jy dit ook nogal, ne? Hierdie is nie fake news nie. Ek wil jou aanmoedig, lees die woord. Vir elke ma wil ek sê, dankie dat jy
die woord van God vir jou kind gee. Dis hoekom ek by hierdie Moedersdag hierdie Bybel hier uithaal en sê dankie. Dankie vir die woord wat my ouers van kindsbeen af vir my ingegee het. En nou sê die woord van die Here ook vir Jesegiel. Jesegiel het hierdie boekrol. Jesegiel moes ook 'n boekrol hê. En dit was as een ding in sy mond, maar hy het geprofeteer daarna. Kom, predikers, kom ons lees die woord. Kom ons eet die woord. Kom ons bepyns die woord. Kom ons bedink die woord. Kom ons herkou die woord. Maar waarom die melk? Waarom het ek nou hierdie glasie? Ag, ek hoop nie ek het 'n wit snor hierna nie. Ah, ek is almal lief vir melk. Ja, ek like melk. Hulle vra baie keer, waar is die melk? Hier is 'n kat in die huis. Wel, my skat, dis hierdie kat. Ja, Petrus praat oor melk daarso en Petrus, terwyl jy op pad is na jou land van melk en honing, praat Petrus oor melk. Hy sê daar in 1 Petrus 2 vers 2, hierdie woorde oor melk. Hy sê, en verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord. Soos die woord is die onvervalste melk. Baie ander dinge is vervalste melk. Dit is poeiermelk. Maar verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat jy daardeur kan opgroei. Dat jy daardeur kan opgroei. Soos ek het ook gesê, Here, sit in my binneste verlange na die woord, wat ek wil groei. Dis hoekom mense vas en bid. Weet jy hoekom vas en bid mense? Iets wat vas in 'n mens loslaat, dit vat so 'n bietjie van hierdie wêreldse sensasies van jou weg en dan maak dit jou honger. Jou siel is eintlik honger. En omdat jy jou nie versadig met die wêreldse dinge nie, nou het jy 'n groter honger. En nou soek jy in God se woord, begin jy te delf. Dis wat vas onder andere in 'n mens losmaak. 'N Soeke na God. Here, ek wil meer na U honger. Ek dors na U. Dawid het gesê, ek dors, my siel dors na U soos 'n dorstige land. Dors my siel na U. As jy hierdie woord lees en leer, dan sal jy beginne opgroei en jy sal hoër hoogtes in die Here beginne bereik. Hier so baie oor melk en honing, maar ek dink ons staan dit daarso. Ek het nog 'n bietjie melk wat ek moet drink en ek het nog so 'n bietjie honing wat ek wil eet. Maar ek dink ons almal het melk en honing wat ons moet inneem. En daar is vir jou 'n hoopvolle toekoms. Jou hoop sal nie verydel, sal nie tot niet gemaak word nie. Daar is vir jou 'n toekoms as jy in hierdie tyd spesifiek wat tot jou beskikking is, wat God in sy almag toegelaat het. Want God kon dit beskeer. Ek sê nie God het dit hierdie situasie geskep nie, nee. Maar in sy almag het hy toegelaat dat ons kan beter ander kant uitkom, nie bitter nie, beter. God sal niks toelaat as dit nie vir ons ten goede meewerk nie. En ek wil hê jy moet hierdie medisyne gebruik. Die beste op die mark. Die beste op die mark. Nie daai natuurlike nie. Hierdie ene. En dit sal jou vat van krag tot krag. Mag die Here jou seën. Mag jy hoër hoogtes in hom bereik. En liewe moedertjie, moenie vergeet om 'n bietjie honing vir jou kinders te gee, melk vir hulle te gee nie. Moenie vergeet om die woord, dis eintlik wat ek daardeur sê. Ek sê eintlik nie fisiese heuning en fisiese nee. Gee vir hulle die woord. Die woord van God. Deel dit met hulle tydig en ontydig, want ek wil hê hulle moet 'n hoopvolle toekoms hê. Ek glo jy het hierdie woord ontvang. Ek glo dit het 'n honger in jou binneste losgemaak om meer te leer, meer te lees. Moenie vanaand se boodskap mis nie. Hy wag vir jou daar op YouTube. Vanaand 6:30 praat ek met u oor die huwelik van Hosea, die mooiste liefdesverhaal moontlik in die Bybel. Vanaand 6:30. En dan natuurlik woensdae aande 7:00
praat ek met jou uit die boek Openbaring vers vir vers. Vanaand se boodskap is op YouTube. Jy moet op YouTube gaan kyk op my YouTube kanaal. Gaan subscribe asseblief daar en dan mis jy nie een van ons boodskappe nie. Dan kan jy weet wanneer ek bedien op my YouTube kanaal. Ek wil sê, jy is kosbaar, jy is waardevol. I love you all. Kan nie wag om julle weer te sien nie. Ek verlang na julle. Tot volgende keer. Bid vir my. Ek dink aan julle ook. Bid vir my. Ons bid vir mekaar. Tot volgende keer. Bye.